laatste zondag. Het is de tweede laatste zondag. De tweede laatste zondag. Voor een jaar einde. Die jaar is op zijn volle einde. En met verloop van die feit dat die jaar op zijn volle einde is, kan ons vanmorgen zeggen dat die Heer goede dingen voor ons gaat doen. Ik ga vanmorgen met onze dienst voor Kerstfeest, ons gaan vrijdag, gaan ons onze kerstdagdienst zetten, die ochtend. En ons voor de Heer gaan ons rijtelijk zien, want ons wil graag van mensen die boodschap geven aangaande wat dit gebeurt met die geboorte van Jezus. Mensen moeten verstaan, zo die van jullie wat dan nou gaan inschakelen op die dienst. Ons wil je aanmoedigen en die van jullie wat nou ons gaan die dienst hebben, maar jullie gaan die dienst bij die zaterdag krijgen. Maar dan zal ons blij zijn dat jullie zal luisteren naar die woord van Kerstfeest. Wat Kerstfeest. Mensen gaan voor Kerstfeest. En hulle focus op die basis dat hulle meer focus op die kerstgeschenken. En betekent is klaar voor Kerstvader. Zo wordt voor 2 weken terug. Dus ik daar blijf werken en ik is bezig om te doen wat ik moet doen. En dan komt een man daar voorbij en ik zie hem met die lang baard. Toen ik herken hem, toen ik altijd een P14 ga en toen zie ik hem een dag. En ik herken hem en ik zei voor hem, als jij die kerstvader is? En hij zei voor me, ja, ik is kerstvader. Maar die jaar kan het niet kerstvader wezen. Vanweer die feit dat die coronavirus is bezig om grote problemen te veroorzaken. Wat dan voor mij zei is dat met alles verloop van dit kan ons zeggen dat Kerstfeest niet rondom Kerstvader is. Kerstvader is niet waar we Kerstfeest gaan. Jezus Christus is waar we Kerstfeest gaan. En alles Kerstvader niet beschikbaar. Jezus is beschikbaar. Dat is het grootste voordeel van alles. Dus ons geloven vanmorgen dat ons gaan vanmorgen lekker diensten. We gaan lekker opgewonden zingen tot eer van de Heer, van die liederen. En op die overheidsscreens die we gaan krijgen, zoals het gaan geproject wordt, dat je kunt zien. Zing samen ons die liederen tot eer van de Heer. Klap je handen samen ons en ons loven de Heer. En ons gaan een lekker dienst hebben. Kom ons staan op ons benen, dat ons die dienst kan opmaken en gebed. Kom ons sluit die oor. Ons gaan vanmorgen voor onze diaken Donovan vragen om voor ons te opmaken in gebed en die seën van die Heer op vanmorgen zijn dienst te doen. Baie dankie. Dit was onze oorsluit. Vader, ik kom in die naam van Jezus Christus vanmorgen en ik vraag en ik weet, ik zie vandaag met mijn mond, Heer, en ik geloof met mijn hart dat hierdie dienst van de geseënde dienst is. En alles wat God wil, Hij gaan plaatsvinden vandaag in hierdie huis van mijn Vader. Heer, ons prijs U, ons loof U, en ons dank U wat ons kan tegenwoordig is in U tegenwoordigheid, onze Vader. Heer, ons dank U vanmorgen, dat ons nog gezond is vanmorgen. En dat die genade nog steeds genoeg is voor ons vanmorgen, onze Vader. Heer, prijs U wonderlijke naam, U heilige naam. Die naam boven alle namen. Ik is dankbaar vanmorgen om hier te kan staan. Onze Vader, ons dank aan die wat U vandaag kan opstaan in de bedensheid. Wat U kan opstaan voor in alle problemen, onze Vader. En elke strijd wat hulle plat hou, onze Vader. Vandaag verklaar heb ik mijn woord en ik geloof in mijn hart dat hulle zal opstaan, onze Vader. En hulle zal in hierdie tijd, wat die belangrijkste tijd is, waar Jezus Christus geboren geweest is, hulle zal uitkomen, daar waar die evangelie verkondigd wordt, onze Vader. Om te luisteren naar die kostbare woord van God.
Hemelse Vader, Here, alles wat ons doen, Here, is tot eer van God. Hemelse Vader, ons prys U, heilige naam, ons loof U, Here, ons bid U, ons aanbid U en ons dien U, in gees en in waarheid vanmorgen, Hemelse Vader. Here, ons staan vanmorgen voor die troon van genade, en weer eens, Hemelse Vader, ontvang ons oor die genade, en die oorvloed van genade, ontvang ons vanmorgen, Hemelse Vader. Hemelse Vader, dit wat teen ons werk, en teen ons levensplan wat God het vir ons, Hemelse Vader. Here, ons kanseleer elke vloek, elke plan van die vyand, Hemelse Vader. En ek spreek vandag dat Jesus Christus ons aan die hand vat en ons help, Hemelse Vader, om ons oor te kan rig op die verlosser. Hemelse Vader, Here, ek sê dankie dat U vanmorgen my rotsels op wie kan bou, Hemelse Vader. Ek sê dankie, Vader, dat U die fundament klaar geleer het in my hart, Hemelse Vader. En vandag staan ek op myself, ek bou op Jesus Christus, die Seun van God, vanmorgen, Hemelse Vader. Hemelse Vader, ek dink reg oor die land Suid-Afrika, dink ek aan elke mens, Hemelse Vader, wat niks het om te eet vanmorgen, Hemelse Vader, wat nie weet waar toe nie, Hemelse Vader. U sê in U woord, Hemelse Vader, op ons leven nie net van kosje, maar ons leven van elke woord wat in die mond van God kom vanmorgen, Hemelse Vader. En ons weet, U is die God wat van die voorziening maak en U sal sorg, want dis U woord, Hemelse Vader. En ons vertrou U woord, Hemelse Vader, ons glo U woord omdat dit die waarheid is, omdat dit die weg is en omdat dit die lewe is, Hemelse Vader. Dank Hemelse Vader vir die woordigheid vanmorgen, Hemelse Vader. Ek sê dank Hemelse Vader vir die wat hier is, Hemelse Vader. Maar wat U genade nog steeds saam hulle is, daar waar hulle is, Hemelse Vader. Here, hulle wil hier gewees het vanmorgen. Maar elke keer, Hemelse Vader, sal hulle opstaan, dan maak die Satan planne, Hemelse Vader, so. Ons breek het, ons verklaar het machteloos in die naam van Jesus Christus, Hemelse Vader. Here, ek sê dank Hemelse Vader, dat U my gered het hier genade vanmorgen, Hemelse Vader. Here, vandag staan ek hier onder een wegdeling, maar ek staan onder die genade van God, die Vader, Hemelse Vader. Dank Hemelse Vader. Ek prys U, ek loof U, Hemelse Vader. Here, ek vra dat U elkeen magtig en ryklik sal seën, wat die woordig is, Hemelse Vader. En die wat nou gaan luister na hierdie preking, Hemelse Vader, raak hulle aan, Hemelse Vader, want U is die een wat die harte ken van die mens. U is die een wat die niere toets van die mens vanmorgen, Hemelse Vader. En ek sê dankie, Hemelse Vader, omdat U vandag dieselfde is. En gister dieselfde is, en tot in alle eeuwigheid is U dieselfde God. Here, ek sal nie opbou om U te dien en te loof en te eer vir wie U is vanmorgen, Hemelse Vader. Here, ek sê dankie vanmorgen, Hemelse Vader. Die wat so graag, Hemelse Vader, bestryd tussen Hemelse Vader, vandag verklaar ek gee daar bestryd vir Jesus Christus. Hy sal het draag vir jou vandag, Hemelse Vader. Here, ek weet waarvan ek praat, Hemelse Vader. Ek was op my knieën, Hemelse Vader, maar die Here het my nie gehou op my knieën, ek is opgestaan, en ek vanmorgen is my oog gevestig op Jesus Christus, die begin van die geloof en die voleinder van die geloof. Dank U, Hemelse Vader, omdat U my die regeer het om te kan sê vanmorgen, ek is 'n kind van God, nie omdat ek met my mond praat, nie omdat ek glo in my hart dat Jesus die Seun van God is, Hemelse Vader. Here, ek loof U, ek aanbid U, Hemelse Vader. Here, vandag wil ek elkeen van ons in ons gebede huis vandag, Hemelse Vader. Strek die hand van genade en van gezondheid oor ons uit, Hemelse Vader. Stort die gezondheid uit, Hemelse Vader. Ons weet dat U gaan ons 'n volle lewe gee, Hemelse Vader. Vol goedheid en guns. Al die dae van ons lewens, Hemelse Vader. Here, ek wil dankie sê vandag, dat pastor en pastoor is, so altyd die strijd deurvoer in die geloof, en dat U hulle uitgestuur het om die evangelie te verkondig wat my gered het vanmorgen, Hemelse Vader. Ek sê dankie, Hemelse Vader. Baie maal is dit nie maklik vir hulle nie, maar hulle druk deur, Hemelse Vader. En elke leiding en elke struikelblok, Hemelse Vader, is dit wat hulle sterk maak, Hemelse Vader, op die pad waar hulle loop, Hemelse Vader. Dankie, Hemelse Vader. En ek vraag vanmorgen dat U saam hulle sal wees, Hemelse Vader.
En dat u hand zal uitsteken en u liefde bewijst teenoor hulle, Hemelse Vader. Van nou op tot in alle eeuwigheid in die naam van Jesus Christus, Hemelse Vader. Hemelse Vader, ek kom vandag met elke gemag en gesag. Ek dank met die werk wat heers oor onze mensen, Hemelse Vader. Wat heers oor die volk van God, wat afgezonder is van God, Hemelse Vader. Ons roep hulle naar die levende God toe vanmorgen, Hemelse Vader. Ons roep hulle uit daar die strijdblokken, daar die kenters breek vandag, Hemelse Vader, in de naam van Jesus Christus, Hemelse Vader. Dat is een probleem, Hemelse Vader. U brengt een stop tot daar die probleem vandag, Hemelse Vader. Vandaag zal hulle getuig van hierdie goedheid van God, wat God bewijs het aan hulle, Hemelse Vader. Hemelse Vader, God, hou nie ons oortreders die ons sien. Elke dag is een nieuwe dag en u vergewe ons, Hemelse Vader. Maar in een dag ons moet beleid dat ons vergeet gedoen het, Hemelse Vader. En vandaag zie ek, Hemelse Vader, die wat in my vergeet gedoen het. Ek vergeef hulle, Hemelse Vader. Ek vergeef hulle in die naam van Jesus Christus, Hemelse Vader. Ek sal nie meer vergeet, Hemelse Vader. Die gevecht behoort aan die Here, my God, Hemelse Vader. Want ek weet, Hemelse Vader, ek het nie die kracht nie, maar God, en die kracht en oorvloed is en kan vecht vir my vanmorgen, Hemelse Vader. En vir elkeen van ons wat hier in woordig is, Hemelse Vader, ek vraag vanmorgen, Hemelse Vader, Jesus Christus kom in onze harten, en wees die Here van onze harten en onze levens vanmorgen, Hemelse Vader. Here, ek dank u, ek prys u, ek loof u, ek aanbid u, Hemelse Vader. En ek sê dank u, Hemelse Vader, dat ons allemaal wat in woordig is, kan sê, God is goed vir ons, Hemelse Vader. Want elke plaag en elke plan van die vijand het niks uitgerig nie, maar het gebeur in die guns van ons, Hemelse Vader. Want God, dat elke plan ten goede werk, vir daar die ene wat glo, Hemelse Vader, en wat u naam aanroep, Hemelse Vader. Dankie, Hemelse Vader, ek loof u, ek prys u, Hemelse Vader, ek weet, God gaan groot dinge laat gebeur hier by hierdie diens. Want u is die woordig, Hemelse Vader. Daar waar die geest van God is, mense, is daar vrymaking vandag, Hemelse Vader. God is hier, en ons is vry vandag, Hemelse Vader, van elke hit en elke strijdblik en plan van die vijand, Hemelse Vader. Die vijand sal nie meer oor ons heersie, Hemelse Vader. Hy onder onze voeten vanmorgen, omdat Jesus Christus die oorwinning verseker is, Hemelse Vader. Dankie, Hemelse Vader, is die tyd na die kruis, Hemelse Vader. Dis die liefde wat God bewys het aan ons, Hemelse Vader. En die wat glo, Hemelse Vader, dankie vir die kostbare bloed van Jesus Christus, wat ons skoon gewas het, Hemelse Vader. Van ons oortredings van vandag, Hemelse Vader. En ek sê vanmorgen, Hemelse Vader, mense, reg oor Suid-Afrika, Jesus is die antwoord. Want hy is die ja en die amen van God die Vader vanmorgen, Hemelse Vader. Here, ek sê vanmorgen vandag, mense, gee julle probleme van Jesus. Jesus sal nie wat een probleem, een van sy volk, een van die volk van God, onderhou nie. Want sy woord is sy eer. Hy is wakker vanmorgen achter sy woord. Hy staan achter sy woord vanmorgen, Hemelse Vader. Dit wat hy 2000 jaar gelede gespreek het, Hemelse Vader, is nog steeds so krachtig, Hemelse Vader. Dat jy wat 2000 jaar terug is, maar dit is soos een dag vir God die Vader, Hemelse Vader. En daardie woord is een reminder vir ons, wat glo aan God, Hemelse Vader. Wat ons levens kan vergelijk met die woord en kan sien waar loop ons verkeerd in die leven, Hemelse Vader. Ek sê dankie vanmorgen, Hemelse Vader, wat die skille van my oor afgevallen het en wat ek die leven sien, soos God het sien vanmorgen, Hemelse Vader. Dit sal nie gebeur nie, as ek die gegloed het dat Jesus die Seun van God is sien. En Jesus het gekom in my hart, het licht gekry. Halleluja! Hy het verlichting gekom in my hart vanmorgen, Hemelse Vader. En ek sal u altyd loof en prys, Hemelse Vader. Ek het vrede vandag in my hart, Hemelse Vader. Here, ek dank aan elkeen van ons kerkmense wat die vandag hier is, Hemelse Vader. Ons weet nie wat is die probleem of wat is die strijd, ons ken nie die hoekom sy die waarom sy. Maar God die Vader,
weet vanmorgen, Hemelse Vader, wat is het probleem, Hemelse Vader. Vanmorgen leg je elke probleem voor God, Hemelse Vader. Ik leer het voor God, Hemelse Vader. Ik weet, u zal het uitsorteren. Maar u is nog altijd in beheer vanmorgen, Hemelse Vader. Vader, dank je. Heer, ik zie u, heilige naam vanmorgen. En ik vraag dat u hier de dienst verder ons zien. En ik vraag dat u ons vervult met de Heilige Geest. En leidt met de Heilige Geest. Wat ons doen wat u wil hebben vanmorgen en wat ons wil hebben. In Jezus' machtige naam. Vader, dank je. Amen. Halleluja. Praise you. Halleluja. Vader, dank je. Praise you. Hier vanmorgen. Een gebed ontvangt tot eer van de Heer. Ons het vanmorgen ontvangt uit de hand van de Heer door die gebed. En ik geloof die Heer is de salving beweegt. Want hoe dollaren, wat toe voel ik die Heilige Geest. Hoe voel ons die Heilige Geest. Wat beginnen beweegt en begint te toezak op ons. En ik geloof dat ik en u ontvang het. Want die Heer heeft ons hier gebracht om te kunnen ontvangen. En ik geloof ons het ontvangt uit die hand van de Heer. Kom ons geef die Heer net zo een lof en een prijs en eer. En ons dank u daarvoor. Want die woorden van die Heer. Die Heer is hier. Die naam van die Heer moet geprijsd worden. Verheerlijk wordt. Vereerd wordt. Halleluja. Loof die Heer. Die Heer is goed. Halleluja. Voor ik voor ons kan beginnen lopen en prijzen. Toen ik vanochtend hier kom naar de kerk toe. En ik was op pad. En mijn hart zei voor mij, ik ga hier wat ik moest doen. En de Heilige Geest zei voor mij, Israël, Zuid-Afrika is ziek. En spreek gelezen in West-Afrika. En toen begonnen we nou bid. Toen kon ik ook voelen dat de Heer is bezig om mensen aan te raken. Ik voel nog, terwijl we begonnen gebeuren, ik voel het ons nog bid. Ik voel ons bid. Ons gaan onze handen uitstrekken. Ons gaan onze handen uitstrekken. En terwijl jullie, die van jullie wat gaan luisteren naar die video, we gaan kijken waar ook al die ziek is. Voor ons begint het. Er komt een vriend van ons, van mij. En ik en mijn vrouw hebben gebed voor. Mijn vrouw heeft handen op zijn been gelegd. En ik geloof die Heer om aangeraakt. Want hij heeft die gedacht, ik ga vandaag laat ons bid voor. Ik wil vanmorgen ons gaan bid. Ik ga die muziek wat spelen. Ik zeg altijd, die Bijbel zegt ons voor die genadegaves gebruiken. Wat die Heer voor ons gegeven is. Ik ga vanmorgen voor Ella Frans, ik ga voor ons bid. Voor genezings. En waar ook al jullie is, wie van jullie wat gaan kijken, wat op die YouTube channel kijkt, en wat jullie gaan ontvangen, en je ziet waar die is. Waar ook al, wie ook al is, recht door Zuid-Afrika, wat zij voor gaan doen. En als iemand van u ook ziek is bij die huis, of iemand is ziek wat u kent wat een familielid is. En ons gaan ook samenstemmen hier. Voor mensen wat ons gaan hier ook samenstemmen. Voor mensen hier in Port Elizabeth, wat in die hospitaal is. Wat door die coronavirus, door verschillende virussen aangetast is. En die wat op ziek zijn, die ons gaan staan van dat bij je families. Wanneer die tijd de families verloren. Voor kerstmis. Maar ons gloed die Heer kan mensen aanraken. So terwijl er gaan bid, zij gaan bid, en terwijl zij handen gaan strekken en beginnen bid voor mensen ze genezen. En ons gloed die Heer gaan beginnen bewegen. Wil ik je moet die hand uitsteken, daar wat je is. Ons gaan onze handen opsteken in die lucht. Om te zeggen, ons goede Heer gaan een Port Elizabeth aanraken. Maar die van jullie wat ver, wat
wat in Pretoria is, wat in die Kaap is, wat in Johannesburg. En al van julle wat Afrikaans verstaan, wat in oorsee is, wat inskakel op die kanaal. Want wil jy moet je hand uitstrek oor die land. Strek je hand uit oor Suid-Afrika, waar ook al jy staan. Staan op in die huis, as jy die video kyk, en jy sit daar, staan op in die huis, steek je handen uit oor Suid-Afrika, en dan gaan bid. Sy gaan bid in die hand van die Here, bid oor Suid-Afrikaanse genesing. En ek glo die Here gaan mense aanraak. Amen. Ek glo dit. Ek glo die Here gaan mense aanraak. So kom ons staan, en ek gaan op pastoor Ella vra om vir ons te kom bid. Dat die Here mense moet aanraak en gezond maak. Terwyl sy bid, glo saam ons. Ons glo. Terwyl ons glo, gaan mense aangeraak word. Mense was al genees hier ver te wees. Ek onthou een keer het Nikki van der Westhuizen gebid oor die televisie. En 'n vrou in Nigeria het kanker gehad. En die Here het haar aangeraak en sy is genees van kanker. Ek weet nie waar hy is. Ek weet nie waar hy is. En ons transmit hierdie diens met die doeleinde om u te help. En as u wil, en hier is op onze kanaal, daar die comment section van onze kanaal, van Isbouw Ministries. Skryf daar iets en sê vir ons, die Here het my aangeraak, ons het ontvang terwyl pastoor gebid het. En ons glo die Here gaan u aanraak. Kom ons roep haar, pastoor, wil u kom bid. Kom ons steek ons hande uit terwyl pastoor gaan kom bid. Ik weet die Here mense al mense aangeraak. En ek weet dat my vyand ongedoen is kragtig is. En vanmôre gaan ek net saam met hom inskakel en ek gaan ook net die Here verder dank. Ek weet terwyl ek maar sit kom die woord binne dat vanmorgen een situatie en jezelf die zonde is te bij. Die zonde is te goed, je dat te bij je verkeerd gedaan. Je zit misschien vanmorgen en zegt voor jezelf, ik heb daar te veel zeer aan mensen gedaan. Ik heb te veel kwaad aan gedaan. Is daar nog hoop voor mij? Ik is vanmorgen hier en ik wil vir
Hallelujah. Praise die Here, dit is lekker. Ons glo die Here het groot dinge gedoen. En ons glo dat hierdie gebedenis mense sal lewens gaan. Ons gaan 'n lekker loflied tot eer van die Here sing, tot eer van sy wonderlike naam. En daarna gaan ons na die woord toe gaan. Praise God. Halleluja. Hey!
Praise the Heer. Halleluja. Loop die naam van die Heer. Die Heer is goed. En sy genoteerheid as tot in alle ewigheid. Praise the Heer. Hallelujah, praise the Heer. Alles is ander naam as Jesus Christus, onze Heer. As in ons Hallelujah. Ik ben zo blij dat ons vanmorgen hier kan wees. En ik geloof die Heer gaan voor ons rijkelijk zien. Met de tijd en met verloop van tijd heeft daar baie dingen plaatsgevonden. En die mensen hebben daar baie mensen infecties gekregen recht door de wereld. En daar hebben baie mensen infecties gekregen in Zuid-Afrika. Maar
Met alles en alles kan ons sê dat baie mense het gerecover, baie het nie gerecover nie. Maar ek glo die Here het ons opgerig om sy woord uit te spreek. En ek gaan vanmôre met u praat oor genesing, oor healing. Die boodskap wat ek met u gaan praat is oor genesing vir ewig gestel, of in Engels healing forever settled. Die grootste probleem in die liggaam is die feit dat baie mense verstaan nie wat dit is om hulle genesing te ontvang nie. En baie mense weet nie hoe om hulle genesing te behou nie. Maar ek glo dat deur middel van die woord wat ek met u gaan praat, gaan u verstaan hoe genesing ontvang word. So ek glo ons gaan heel wat probeer dek, sover as wat ons kom. En ek hoor die Here gaan vir ons ryklik seën. Kom ons gaan na Spreuke 4 vers 20. Proverbs chapter 4 and verse 20. Spreuke 4 en vers 20. Praise die naam van die Here. Spreuke 4, Spreuke 4. Okay, praise die Here. Ons gaan oor praat, Spreuke 4. Ons lees vanaf vers 20 en het gaan vir u lees, en vir die Engels lees, en iemand gaan vir u in Afrikaans lees. Hoor wat sê vers 20? Engels sê, my son, attend to my words, incline thine ear unto my sayings. Vers 21 sê, let them not depart from thine eyes, keep them in the midst of thine heart. Hier Spreuke 4 vers 20. For they are life unto those that find them, and a health to all their flesh. Kan iemand vir ons lees in Afrikaans? Spreuke 4 vanaf vers 20. Seun, wat ek vir jou sê, is ter goed aan met woorde, moet dit nie vervreemd nie, hoor dit altyd in jou gedagte, en dit beteken lewe vir die wat daarna luister, en 'n volle lewe vir hom wat dit besit. So dit is 'n volle lewe, hoe sê dit? Dit is 'n volle lewe vir hom wat dit besit. Daar is 'n volle lewe beskikbaar uit wat ons nou lees vir die wat die woord van God dan besit. Ons gaan nog 'n hoofstuk, nog 'n vers kyk. Ons gaan in die boek van Johannes 3, Johannes heel agter, in die Bybel voor mense Openbaring kry. Die boek voor Openbaring, 3 Johannes, ons gaan daar naartoe gaan. Ons gaan 'n bietjie daar ingaan. 3 Johannes. Vers 2. Die laaste boek van Johannes. Hoor jy nie Judas nie, na die boek van Johannes, vers 2, hoor wat sê die Engels, hy sê, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prosper. Wat sê die Afrikaanse Bybel van? Vers 2. Ja, wat sê die Afrikaanse Bybel? Geliefde, ek wens dat dit met jou in alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel goed gaan. Okay, so ons sien daar dat genesing word aangedui in beide hoofstukke. In beide hoofstukke word genesing aangedui. In Spreuke word dit aangedui gebaseer op die feit dat die skrif belangrik is. In Johannes word dit aangedui op grond van God se wens. Ja, ons het al eendag gehoor wat mense sê, hulle wens dit goed vir iemand. Nou die tyd van die jaar weet mense mos goeie wensinge vir mense. Kersfeestyd gee mense goeie wensinge en hulle sê vir mense, ons wens jou voorspoed.
en sukses. Nou, in die skrif aangedui in 3 Johannes is God besig om sy wensing aan ons bekend te maak. Wanneer ons kyk na God se wensing, dan kyk ons ook na die feit dat God 'n begeerte het. Dit is in God se drang, dit is in God se hart dat het moet goed gaan met ons. God se begeerte is dat ek en u 'n gesonde lewe moet leef. Dit is die begeerte van die Here dat almal gesond moet wees. Dit is in sy hart. Die Bybel sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Jy sien, God het nie Jesus Christus na die aarde gestuur, sodat die aarde siek moet wees. Vir 3,5 jaar. Sê die Bybel in Mattheus 9 vers 35, het Jesus rondgegaan en al die siekes en al die kwale onder die volk genees. Lukas 4 en vers 18 sê ons, Jesus staan in die sinagoge en hy sê, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die wat blind is, gesig te gee. Om die wat gebonde is in vryheid weg te stuur. Deur aan die skrifte is daar aanduidings vir ons hoe Jesus mense gesond gemaak het. Die blinde man roep uit die volgende. Hy sê, seun van Dawid, wees my barmhartig. Die Bybel sê, Jesus spieg op die grond en maak klei en sit aan sy gesig en sê vir hom, gaan was jouself in die bad van Siloam. Toe hy uit Siloam uitkom, sê hy, het hy gesien. Genesing kom van God af. Daar is medici wat ons moet erken wat hulle beste probeer. Nou met die coronavirus het daar baie mediese hulpwerkers heen gegaan. Hulle het ook gegaan saam met die pasiënte. Verstaan jy wat ek vir sê? Ek wil hê jy moet bewus raak dat God wil mense gesond maak. En dat genesing van die Here afkom. Psalm 107 en vers 20 sê, hy het sy woord uitgestuur om hulle gesond te maak. Ek wil ons moet teruggaan na Spreuke toe. Ons gaan terug na Spreuke toe.